Dis jammer. Dis jou pa. Ek sou baie graag hierdie gesprek met jou in persoon wou hê. Maar soos jy weet, is ek en jy beter op mekaar se vure. As jy al my vereistes kan voldoen, dit betyds tot by my begrafnis in die Kaap maak. Is jy Victor Petroleum se nuwe CEO? Jy het 5 dae om in die Kaap te kom. Thomas en Lubbe, de persoon van Rijnsburg. Hij lijkt net zo jouw pa, man. Lieve junior, ik ben blij je kon voor Thomas ontmoet. Hij heeft mij gewijs dat succes op baie andere manieren als geld gemeet kan worden. Ah! Al diep asem. Ruil jouw sleutels voor je schoenen. Ja. Kom ons help jezelf. Wat doe jij? Ik wacht. Voor wat? Voor jou. Om je wiel om te draaien. Anders nie aanbied. Ek maak met jou 'n deal. As ek wen, ek lift Kaap toe. 1200 km saam met jou in die kar. Plus 'n paar stoppe. Vat in jou hart is 'n romantiese avontuurfilm wat mense weer gaan verlief maak op verlief wees en wat jou op 'n ongelooflike avontuur dwars oor ons land gaan vat en jy gaan op ons land ook verlief raak. So ek dink as jy die film gekyk het, jy gaan jy reflekteer op wat vir jou belangrik is en wie vir jou belangrik is in jou lewe en wat jy gaan doen om dit vir daai persoon te wys. En ek hoop ook dat mense hier gaan uitstap en gaan trots wees op die stories wat in Suid-Afrika gebore word en dat mense gaan voel dat ons as 'n land kan enige tyd kompeteer met enige oorseese produksie. So, ek dink persoonlik is 'n baie romantiese fliek. Ek dink na Semi Sue dink ek hierdie gaan 'n benchmark wees ook vir Suid-Afrikaanse films. Ja, en dis 'n regtig absolute mooi love story. Almal moet dit gaan kyk. Ek dink dit is ongelooflik spesiaal. Daar is nie nog so 'n movie nie, regtig. Dit is 'n nuwe standaard vir Afrikaans. So ontsaglik trots op Ivan en Donnelly en Dani en Jaco. Ons het al 'n pad saam met hulle gestap op ander projekte. Nee, ek dink hierdie is fantasties. Ek dink dit ter van kwaliteit is dan nog 'n treukie verder en dis wat ons wil sien. Almal wat wil flieks maak en wat 'n passie het hiervoor, het die verantwoordelikheid om elke liewe keer beter te gaan. En die res van ons is voorstel waar te wees en te sê, dankie tog, jy het beter gaan. Nou moet ons weer beter gaan, beter gaan. So nee, dit was great geweest. Diep. As jy vlak is, is alles diep.